Kom ons hersien vandag 'n bietjie lank en kort. En kom ons kyk of julle nog kan onthou as ons hierdie gesinde rangskik in watter volgorde hulle moet staan om van die kortste na die langste te wees. Nou gaan ons hulle weer rangskik van die kortste na die langste. Ons gaan weer by die groen handjie begin. Dit is die linkerkant en die kortste persoon moet hierdie keer heel lang staan. Nou, wie denk jy is die kortste in Melusie se gesin? Kyk gou mooi. Ja, die baba. Die baba moet eerste staan. Hy kom aan die linkerkant en nou werk ons na die regterkant toe. So, tweede is Melusie se hond, Nala. Dan staan Melusie, dan ouma, dan mama. En papa is die heel langste. So die heel langste een staan laaste by die rooi handjie. Hierdie keer is die baba eerste, want hy is die kortste. Mooi gekyk. Hier is 'n paar heerlike aktiwiteite wat 'n mens kan doen om die woordjies lank en kort in te oefen. Nou, die eerste ding wat jy kan doen is om 'n papier te vat met 'n basislyn wat aan die onderkant getrek word. Knip dan 'n klomp verskillende lengtes papier uit en dan pak jy hulle van die langste na die kortste op die basislyn of andersom. Jy begin by die kortste en dan pak jy die stroke tot die langste. So mamma of pappa gaan vir jou die stroke uitknip, verskillende lengtes stroke. Jy kan ook blokkies neem en jy kan die blokkies rangskik van die kortste na die langste. Jy kan klei slangetjies rol, slangetjies van verskillende lengtes en hulle ook rangskik. Gaan tel ook sommer buitekant stokkies op en dan rangskik jy hulle ook deur mooi te kyk watter die langste en watter die kortste is. Jou kleurpotloode en jou potloodsakkie kan ook baie lekker gebruik word om hierdie konsep in te oefen. Lekker speelmaats.